Wat 'n voorreg om u te groet. En elke dag is 'n wonderlike dag. Waarom? Omdat Jesus Christus lewe. Ek is professor Ellen. Huidiglik is ons betrokke by AGS Warrenton. En ons wil u hartlik uitnooi na ons dienste op 'n Sondagmôre om 10:00 elke oggend. U sal waarlik God beleef. U sal waarlik die teenwoordigheid van die Here ervaar. En die woordbediening sal u waarlik insig gee, vir u hoop gee en werklik waar u net na 'n ander vlak toe vat. Kyk vandag net so om u rond en dalk sien u iemand wat dit nodig het, of dalk het u dit self nodig om net in hierdie dag te sê, ek gaan waarlik moeite doen om Sondagoggend 10:00 die diens by te woon. In elk geval, wat het u om te verloor? U kan net daarby baat. U kan net kom ervaar, en dit is juis in daardie oomblik wat God alles kan verander. Wat 'n voorreg is dit nie om te kan sê dat AGS Warrenton werklik waar daar is om in Warrenton en die omliggende dorpe somme ook waarlik 'n verskil te maak. Dalk sê jy ons is nog nie daar nie, maar ek kan u die versekering gee, ons is op pad vorentoe. Nooi iemand uit. Maak 'n punt daarvan om dit werklik waar in die hart in te kry om te sê, ek gaan werklik Sondagmôre iemand uitnooi. Ek gaan werklik dit die moeite ag en ek gaan iemand saambring. Dis net daardie een oomblik wat jy in God se teenwoordigheid staan en die lewe is nooit weer dieselfde nie. Terwyl die musiek so wonderlik in die agtergrond speel, hoop ek dit inspireer u in hierdie dag om te kan sê, ek is, ek gaan en ek wil en ek sal deel wees van Jesus Christus se kerk. Werklik kom word deel, kom beleef, kom ervaar. En u sal die versekering hê, u sal anders daar uitstap as wat u ingestap het. Mag die vrede van God u omvou. Mag die liefde van die Here u dra. Mag die beskerming van die Here u vooruitgaan en mag u werklik waar elke dag van die lewe 'n punt daarvan maak om te sê, ek gaan God waarlik vertrou in elke situasie. Ons sien u Sondagmôre by AGS Warrenton om 10:00 die oggend. Ons sien uit daarna om u te ontmoet en waar u deel kan word van manne en vroue wat waarlik 'n hart vir God en sy werk het om 'n verskil te maak. Wees geseënd en onthou, moenie vergeet nie, nooi iemand saam. U is besig om vir u parels bymekaar te maak in die hemel. Vrede vir u. Professor Ellen, ek groet u. Totsiens.